Tot nou toe het ons gesels oor dat dit belangriker is om 'n kind van die Here te wees as om wat dit is om die werk van die Here te doen. Nou wil ek die twee saam sit. Wanneer ek dan 'n kind van die Here is en ek is lief vir die Here en ek maak seker ek kom by die Here uit en ek groei geestelik en ek's vars, dan gaan ek aan werk en hierdie persoon noem ek 'n weeswerker. So vir die res gaan ons praat oor 'n weeswerker. Dis iemand wat fokus om 'n kind van die Here te wees en uit daai krag uit die werk van die Here doen. Daar's vier eienskappe van so 'n persoon. Die eerste eienskap, so 'n persoon is beskikbaar. Hulle is beskikbaar om die werk van die Here te doen. Hulle sê nie nee vir alles nie. Hulle onthou, ons besef, ek en jy is die hande en die voete van Jesus. So iemand moet die werk doen, dis ek en jy. 2 Timoteus 2 vers 4 sê 'n soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder wat die Here Jesus is, wil tevrede stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. Hy fokus op die geestelike dinge en daarom is ons beskikbaar om die werk van die Here te doen. Dit bring ons by die tweede eienskap. Die tweede eienskap is 'n weeswerker fokus op die behoeftes van ander. Hy fokus nie op homself en self-preservation nie, want hy weet sy krag en bron is in die Here. Galasiërs 6 vers 10 sê, solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges. So sien, my fokus is nie op myself nie, my fokus is eers op die Here Jesus en dan op die behoeftes van ander. En dit is die fokuspunt daar. Eienskap nommer 3 is 'n weeswerker doen sy beste met wat hy het. Prediker 11 vers 4 sê, wie die wind bly dophou, saai nie en wie die wolke bly kyk, oes nie. En hier is 'n belangrike ding. Ek het baie lekker gewerk al die jare saam met Rian. Hy is die ou wat die kamerawerk doen en al die goed opstel en hy sit hier so, hy maak die video. En wat wonderlik is van Rian is hy het sy beste op die tafel gesit toe ons toerusting nog min is. Nou, ek weet ek sal nooit vir Rian kan tevrede stel met toerusting nie, maar ek dink hy sal kan beaam dat ons nou baie beter toerusting het as 10 jaar terug. Maar Rian het nooit gesê ek kan nie die werk doen omdat ek nie die regte toerusting het nie. Hy het altyd 'n plan gemaak en gewerk met wat hy het. En dit is 'n goeie eienskappe van 'n weeswerker. Eienskap nommer 4 is 'n weeswerker is getrou en hy volhard. Hy volhard en hou aan. Matteus 25 vers 23 sê, sy eienaar sê toe vir hom, mooi so, toe hy terugkom, jy is 'n goeie en getroue slaaf, oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel, kom in en deel in my vreugde. En dis tog wat ek en jy wil hoor van die Here, dat ons getrou was toe hy vir ons iets gegee het, dat al het hy vir ons min gegee, dat ons getrou is en volhard het tot die einde toe. Waarop dit neerkom, is dit gaan nie oor hoeveel talente jy het of hoeveel gawes jy het of hoeveel bronne jy het nie. Dit gaan oor wat jy doen met wat jy het en of jy dit vir die Here gee en aanwend in sy diens.